Hallo julle en welkom by die Kinderstad. Hallo julle, ons het mos nou al 'n paar keer na verskillende gelykenisse geluister wat Jesus gebruik het om sy mense te leer. Vandag gesels ons oor nog 'n gelykenis uit Matteus 25. Hierdie verhaal leer ons iets oor die koninkryk van God. 'n Ryk man moes vir 'n lang tyd weggaan en hy roep toe al sy werkers bymekaar. "Julle moet asseblief na my goed kyk terwyl ek weg is," sê hy en deel sy goed onder hulle uit. Aan die een het hy 5 bondels geld gegee. Aan die ander een het hy 2 bondels gegee en aan nog een het hy 1 bondel gegee. Hy het hulle goed geken en geweet wat om vir elkeen te gee. Daarna is die man weg. Dadelik, sonder om op hom te laat wag, het die een met sy 5 bondels geld begin werk. Hy het hard gewerk en die geld het geleidelik vermeerder en later het hy 10 bondels geld gehad. Die een wat die 2 bondels geld gekry het ook net so goed gevaar. Hy het ook sy geld verdubbel. Maar die derde een het dit nie so goed gedoen nie. Hy het ook aan die werk gespring, maar hy het aan die werk gespring om 'n gat te grawe. Daar het hy die bondel geld wat hy gekry het mooi gaan wegsteek. Intussen het die dae verbygegaan en dit het later maande geword. Uiteindelik na 'n lang tyd kom die ryk man weer terug en hy roep toe al die werkers en wou weet wat elkeen met die geld gedoen het. Die een wat die 5 bondels gekry het, sit toe trots sy 10 sakkies op die tafel neer. "Meneer, hier is die 5 bondels wat u my gegee het en kyk, hier is nog 5 bondels wat ek daarmee gemaak het." Die ryk man prys hom toe. "Uitstekend, jy is regtig 'n goeie werker op wie 'n mens kan staatmaak. Jy het eintlik maar net 'n bietjie geld gehad om na te kyk, maar jy het dit goed gedoen en eendag gaan ek vir jou nog baie meer gee om na te kyk. Kom, wees saam met my bly, want jy is 'n ware vriend." Toe is dit die man met die 2 bondels geld se beurt. Trots sit hy ook sy 4 bondels voor die ryk man neer. "Meneer," sê hy, "hier is die 2 bondels wat u my gegee het en hier is nog 2 bondels wat ek verdien het." Die ryk man sê toe presies dieselfde vir hom as vir die vorige een. Daarna is dit die man met die 1 bondel se beurt. "Meneer," begin hy, "ek ken u goed. Ek weet u is baie streng en u hou nie van foute nie. U verwag baie van ons en wil altyd hê ons moet die beste doen. Ek was so bang dat u teleurgesteld gaan wees en dat ek dalk 'n fout gaan maak. Toe begrawe ek my bondel geld veilig in 'n gat en daar kon dit niks oorkom nie. Kyk, hier is dit veilig terug." Die ryk man antwoord toe, "Jy is nou regtig hopeloos. Jy is 'n niks werd. Jy weet ek is streng en ek verwag net die beste van julle. Kon jy nie die geld in die bank gesit het nie? Dan kon ek ten minste rente op die geld gekry het. Vat hierdie bondel geld hier weg en gee dit vir die werker wat reeds 10 bondels geld het. Hy weet wat om daarmee te doen." Jesus wou die mense leer dat die persoon wat bereid is om hard te werk met dit wat hy het, nog meer sal kry. Wie egter agter allerhande verskonings wegkruip, sal uiteindelik ook die bietjie verloor wat hulle het. Jesus wil hê ons moet gebruik wat ons het om mense van hom te vertel. En die Bybel is 'n wonderlike skat en ons moet dit ook met ander mense deel. Gesels bietjie saam met mamma en pappa oor wat kan julle doen om die goeie nuus van Jesus aan ander mense te vertel. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u elkeen van ons wil gebruik. Maak nie saak hoe klein ons is nie. Here, en ek kom bid nou dat u ons sal help om te weet hoe om ons talente te gebruik, sodat ons u kan verheerlik daardeur. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Obey, obey, oh. Obey, obey, oh. Obey.